Goeiemôre infostreamers. Môre, goeiemôre. Dit is Vrydag. Is Vrydag en by die Bakpro Braaibroodjie agter ons beteken dit net een ding. Absoluut. Dit beteken dat dit vandag Braaibroodjie Competition is hier by INGCO. En dis die finale in die kompetisie. Maar dit is die dit is die laaste van laaste kompetisie. Dis reg, ja. Die laaste kompetisie voor die finale. Die finale gaan ons hou vroeg in volgende jaar waar al die wenners teen mekaar gaan meeding. Ja. So dit gaan 'n groot een wees. Ons gaan die datum nog aankondig. Sodra die spanne in kennis gestel is en almal het bevestig dat hulle kan deelneem, gaan ons dan die finale Braaibroodjie Competition vroeg in volgende jaar iets om na uit te sien. Ja nee, ons moet natuurlik al 9 of 10 spanne op dieselfde tyd bymekaar kry. Ek dink dit gaan 'n lekker groot show wees daai dag. Ja. Maar vandag is vir my 'n awesome dag. Ek dink dis nou iets waaraan ons sal eintlik 'n jaar werk. Presies dit en baie dankie aan Bakpro. Ek wil sê dit was wonderlik en dit was 'n absolute voorreg gewees om hierdie kompetisie saam met Namib Mills Bakpro te kon aanbied. Dit was elke keer was dit absoluut net 'n ongelooflike dag, ongelooflike klomp spanne en ek sê weer wat ek elke keer gesê het, dat elke keer nog op hierdie stadium met elke kompetisie was daar nie een broodjie wat dieselfde geproe het nie. Absoluut, ja, ek stem saam met jou daar. Ek dink van die finale gaan ons dan bietjie stok neem en dan sal ons vir julle 'n spesiale infostream 'n publikasie doen waarin ons vir julle kan verduidelik of deel van die resepte maak. Ek dink dit is 'n awesome idee. Ja. Dan net nog 'n ding. Vandag is ons harte is bly en ons jubel saam met 'n klomp nummerweers. En ons alle dank aan ons Skepper en vir die wonderlike uitkoms van reën. Soos wat ons nou hier sit, reën het baie saggies, dis toegetrek. Ons het so 'n bietjie opgeskuif hier want hier langs my val die reën. Dit het gister begin en daar's vooruitsigte vir sagte reën oor 'n redelike groot gedeelte van die land. En nog nie landsbye reën nie, maar die verkoeking, die absolute verligting van die knellende droogte en natuurlik die hittegolf. Dis gebreek gistermiddag gisteraand en soos ek sê vandag het ons opgestaan met bewolkte weer. Absoluut. En dit reën sag hier in die agtergrond. Sê gou, wie is al ons spanne wat vandag deelneem? Ons het 'n klomp spanne. Ons het 'n paar spanne vandag, ja. Ons het natuurlik vir Bushbar wat by ons deelneem vandag, Johanet en ons spanmaat. Dan is natuurlik vir Hasica wat dan is tyd en sy sussie is op ons spanne. Dis interessant, die eerste boetie en sussie. Yes, en dan ons vir Bakpro, hy gaan nou met julle gesels bietjie oor sport, hy en anders gaan nou gesels. Bakpro is die Brunch Munchers, dis hulle naam. En dan is natuurlik ook vir INGCO wat vandag vir ons deelneem. Ja. Julle moet gaan kyk op die Facebook page, ons het vir julle foto's daar geplaas en julle moet vandag lekker saamgesels. Sê sommer net hoe die weer daar by julle is. As julle die spanne wil aanmoedig, as julle van hulle ken, dan doen julle so. En as julle regtig wil op hierdie pragtige dag, dan moet julle kom inloer by INGCO's. Kom eet ietsie, kom drink ietsie, daar's al 'n klomp dinge. En dan natuurlik, vandag is Black Friday, waar almal wag die hele jaar lank. INGCO het vandag 'n special, as jy 'n Castle Light draft bestel, dan kry jy die glas. So. Regtig. Vir R19.99. So dit is 'n groot special. Ek dink so. Kyk, ons het natuurlik ons het 'n special Bakpro Namib Mills Vrydag. Ons het nou nie 'n Black Friday nie om die waarheid te sê. Die enigste ding wat black is my TMP. Infostream MP. Maar soos by die res gaan iemand het vanoggend vir my gesê, ek dink dit was dalk Mona wat gesê het, jy moet vandag nie na by die winkels kom nie. Bly maar weg van die winkels. Ja, nee, ek dink nie eers ek gaan in 'n grocery shop instap nie. Ja, ek is nie kwaad vir hulle nie. Dis maar net daar's ouens wat regtig waar vandag weer die dam onder die gaans uitdruk wat die spesiale aanbiedinge aanbetref. Ek het 'n vorige keer ek 'n bloukie geloop met Black Friday. Ja, ek het gestorm en ek wou vir my 'n paar stukkies gereedskap gaan koop. En toe dink ek wel, soek altyd 'n boer met 'n battery en ek storm toe daarin, ek staan in 'n ry en ek koop toe die goed vir my. En daar staan groot op die rak whilst stock last.
En ek sien toe daar's nou nog so 2-3 boksies op die rak en ek gryp een en ek gaan betaal. 'n week, 2 weke later, toe sit daar, toe's daai rak vol gepak en dis goedkoper as Black Friday se prys. En dit het my laat wonder, dit Julia. is maar altyd die ding, ek dink partykeer, ja. Ja, wees maar versigtig. 'n Special is nie noodwendig 'n special Ja, nie. gaan dink maar 'n bietjie mooi, dink bietjie mooi en het jy dit regtig nodig of kan jy wag vir 'n week of wat en dan gaan koop? Ek is seker as mense wat al vroeg op is en saam met ons gesels, Julia. Absolutely. Luzaan het aangesluit. Sy sê môre almal, sy sê sal iemand vir my 'n braaibroodjie by die werk kom aflaai. Ja, ons miskien reël. Sy is so 'n goeie plan deliveries doen en sy sê natuurlik sy sien vir Nico se nawerk braai kaas alive. Wel daar sê. En dat is Nico Engelbreg wat by ons aangesluit het. Hy sê môre julle, jy uit Pretoria uit. Nico vertel vir ons 'n bietjie. Ai, dis Hoe 'n lyk dis die 'n lekker weer enetjie. daar by julle? Dankie Nico. Dankie dat jy saamkuier uit Pretoria. Ja, natuurlik ek het in Pretoria Noord groot geword en Pretoria Tuine skool gegaan. Nou dit was twee kante van die berg. Aan die ander kant van die berg Pretoria Noord het altyd gesê dis die tropiese kant van Pretoria. Ja. En dan natuurlik die pragtige Pretoria stad. En ek is seker ons was altyd geseën met baie goeie reëns in Pretoria. Maar baie welkom Nico al die pad van Pretoria af. Dis wonderlik om jou by ons te hê. Yes, Nico sê natuurlik ook julle is awesome. Wat is julle planne vir Desember? Black Friday is nice, maar die lang rye, dis wat ons nou gesê het. Ja, nee, planne vir Desember. My motorfiets word gepak, word gediens. Hierdie jaar gaan ek 'n lekker trippie doen. Al die pad Stellenbosch toe en dan so 'n bietjie met die tuinroete daar na Wildernis Plettenberg Baai toe. Ek skat ons gaan so 5800 km met die motorfiets ry, maar ek sien uit daarna. Weet jy wat doen ek dis? Wat doen jy? Ek gaan Henties Baai toe. Net so lekker. Net so Ek lekker. glo dit is natuurlik my favourite plek om heen te gaan. Ja. Piet Spies het ook by ons aangesluit. Môre, Hy sê Pieta. hallo, goeiemôre almal uit 'n koel bewolkte bloem, net soos by ons vandag. So 'n lafenissie gehad van so 4 mm. Hoor jy het ook 'n paar donderstorms. Ons het Piet, baie dankie daar die Vrystaat uit vir jou 'n gereelde kuiertjie. Hoop dit gaan goed met almal daar, familie en dat die hitte, daai verskriklike hittegolf wat daai gedeelte van die wêreld getref het, dat dit ook bietjie gebreek is. En jy is ook geseën met reën. So dis lekker. Goed, nog. Yes, en ons sê vir Andrew Viljoen Môre. ook welkom en ek love dit dat hy elke dag vir ons Andrew, man, ek dink hy moet vir ons 'n foto van homself stuur. Laat ons dan vir die mense wys. Jy nog gaan check op Facebook hoor. Ja, natuurlik, ek het dit ook gedink. Hier al die pad van Vienna. Ek het jou Springbok video's gesien op Facebook hoor. Is dit en? Gesien. Ja, die Springbokke gevier toe hulle gewen het. Ja. Dit was awesome. Hy sê waar het ek die boodskap gesien? Hy sê is Antoni daar. Oor dis Luzaan. Hy wag vir 'n broodjie by die werk. Antoni is mos daar, so Antoni is hier. Antoni is vandag 'n judge, maar lyk my hy gaan Mr Delivery ook wees vandag. Hy is een van ons beoordelaars. Hy en Rousseau Hill, hulle gaan die broodjies beoordeel vandag. Ja. En dan het ons nog Dis wie nou saam met ons gesels. Ja, Nico sê dit klink awesome. Jy moet dit geniet, Dirkas, rol die teer op. Dankie. Dankie man. Jy het nou my gemis. Verlede jaar ja, was die toer gewees Vrystaat toe Pretoria toe en toe op Noord daar na Paul Hayward toe en toe deur Botswana getoer. Dit was self 'n 4.500 km met die motorfiets. Maar ja man, Nico, ek is jammer. As ek geweet het kon ons saam gekuier het. Dit sou lekker gewees het. Yes, en dan sê Ansie Burger, hallo heerlike reën. Ansie sê vir my reën het by die kus. Onthou jy het gister op die show gesê die temperature? Jy het. Hoorie, bietjie Jules gepraat van temperature. Wat is die vooruitsigte? Het jy iets vir ons oopgemaak vandag? Dit is maar nog môre. Ek dink die syde is maar 'n bietjie nog in die hittekant. Daar nie, hittekant daar. Ek weet Mariental is môre nog steeds 40 grade. Ek weet vandag het hulle voorspel 42 grade. Ja, nog steeds warme gedeeltes van die land. Nog steeds warme gedeeltes van die land. Terwyl jy ons daar wag, ons kan nou weer praat. Ek het landwater se kaarte gekyk. En hulle het daar gepraat van die donserigheid van die wolke wat inbeweeg oor Namibië en dan maak hy so, wys hy so tande, maar net sekere gebiede waar daar nog wolke is en die reën uitsak. Vandag word voorspel vir windhoek bietjie meer donderstorms terwyl daar ek dink gereedelik weer gaan voorkom môre en oor die naweek, selfs in volgende week. Maar ons weet nie vir die res van die land nie. Ek praat maar net van hulle
verwys maar net na windhoek. Landwater verwys wel na gedeeltes van Namibië. So weer eens almal van julle hou duime vas, hoop en bid dat Namibië, ons damme is droog, ons het waterbeperkings in die hoofstad. Ons hou duim vas dat daar werklik gaan uitkoms wees. Dirkas, so van die temperature gepraat. Yes, sê ons, jy het dit daar. Die temperature is nog baie hoog. Hulle sê steeds die hittegolfkondisies van voortgaan oor die suidelike gedeelte? Nee, die binneland. Die binneland, so hy skuif nou 'n bietjie so na ons toe en hulle sê nog steeds 'n matige na swaar reënbuie kan verwag word vandag en oor die naweek. Dis wonderlik. Dis absoluut wonderlik, ja. As ons kyk na die temperatuur, ons kyk gou vinnig daar na die ooste Arnos 2036, Gobabis 2037, so is maar nog bitter warm. Nou sien ek, ekskuus ek wil nie die rede val nou, sien ek aansies jy sy's nog in Windhoek. Ja, maar dit is so, ja. Ek verstaan, maar dit is my heel verkeerd. Hoekom is sy nie by ons nie? Ja, ek wil ook nou gesê het aan ons weet jy is bietjie besig, maar jy sal moet 'n draaitjie kom maak. Ja, al kom maak 'n loerie gou in hierso by ons by INGCO. Ons is nog sekerlik hierso tot so 12 uur, vandag 12 uur, 1 uur na die show. Gesels ons neem nog foto's en so meer. So ans as jy kan, jy's daarom 'n getroue ek wou amper sê dienaar van die Infostream, is dit reg? Ja, okay, maak nie saak nie. Goed, gee ons temperature. Kom ons kyk gou weer. Ek gaan nou gou weer die ooste sê. Arnos 2036, Gobabis 2037. So ons kyk na die noorde. Grootfontein 2035. Rundu 2038, so nog bitter warm in die noorde. En as ons kyk na die kus, Walvis Bay 1629, Swakopmund 1526. Dis warm met die kus, hoor. Ja. En Entispa natuurlik 1525. Hulle voorspel nie oos weer nie, dit is net warm. Net warm daar. Ons kyk na die sentraal hier in Windhoek, ons temperature voorspel in die môre 1835. Okay. Ons kyk na die suide en die mense wat verskriklik warm kry. Keetmanshoop 2240, Mariental. Ja. 2240. So dit is die twee dorpe wat natuurlik weer môre die warmste gaan wees. Ja, Karen haar ma het haar Bobby genoem. As ek reg kan onthou. Altyd gepraat van Bobby. As ek miskien is ek verkeerd, maar want dis ook nou al 'n dag of 2 gelede. So welkom by Infostream by ons Bakpro Braaibroodjie, die laaste in ons kompetisies van Bakpro. Baie dankie Namib Mills, dit is absoluut ons 'n groot voorreg. En die ander ding is hulle het gesê hulle gaan volgende jaar aan om ons te ondersteun met dalk met 'n nuwe kompetisie. Ja. So ek het baie opgewonde daaroor. Ja, ons moet nog so 'n bietjie koppe met mekaar sit oor wat dit presies gaan wees. Onthou Bakpro Namib Mills het natuurlik klomp verskeidenheid produkte. Ja. Wat hulle verskaf. So ons gaan nog 'n bietjie koppe met mekaar sit daar. Andrew Viljoen sê dis 8 grade reën weer hier en dalk môre in die eerste sneeu. Atja, daar een foto stuur. Het Windhoek al ooit sneeu gehad? Ek dink nie nou, maar weet ooit nie Windhoek nie, maar nou weer kry kapok. Ja, wat? Kapok. Skus tog, ja, jammer, daar is 'n bietjie. En Luzaan sê natuurlik die mense drink lekker vroeg bier daarso, dis unfair. Jy moet verlof ingesit het, suster. Ja. Jy moet definitief 'n draai kom maak hier by INGCO's Pub and Grill. Dis regtig 'n lekker vibe wat hier aan die gang is. Die ouens kuier lekker agter ons, bou hulle broodjies, mense bestel. Ons het self 'n versnaperingkie gekry. Ons wag net vir die regte oomblik wat ons hom gaan geniet. So julle kan maar saam met ons, dit is Food Friday. En dan ons eie Tia skitte het op by ons aangesluit. Sy sê môre almal. My gemmerkat wag. Sy sê my gibberkat het vanoggend soos 'n mal ding gebok spring. En draai gehardloop deur die huis. So oulik hoe ook die diertjies bly raak. Ja. Voels, ons eie honde was al verspot gewees gisterand al en vanoggend. Hulle dink dit is vreeslik snaaks om nat gereën te word. Ja. En dan ja, die hitte is daar 'n bietjie Nou is ons warm kry hulle ook warm. Natuurlik. Ek sit was nou natuurlik met 'n kat met kleintjies en nog 'n pregnant kat. Ja. So hulle kry sulke uitbarstings van die dag. So ek is ook bly vir die reën en ek dink hulle is ook bly vir die reën. Weet julle wat ons het so lekker kuier vandag. Regtig waar 'n klomp mense, ek sê ons het foto's al geneem. Daar is ouens wat kom saam kuier wat al hierso sê hallo.
So die Is dit reentjie, Werner van Sail ook? almal is hier so. Ja. So Julia, wat gaan gebeur is ek en jy gaan dalk so 'n bietjie opskuif want die reën begin nou al hier so wat ja, ons sal nou. Ons sal moet plek maak maar ek gee nie om vir daai bietjie nat reën nie. Goed. Ons gaan ons eerste advertensie vat en dan sê ons gou vir Hannes en vir Hannes en Bakko gaan 'n bietjie sport gesels en daar is food and sport Ja. Friday vandag. So ons gaan gou vinnig 'n breekie vat en dan gaan Hannes tyd en Bakko met ons. ja, klomp inligting. Nou hierdie gesprek wat julle nou na gaan luister is regtig 'n interessante een. Nuwe gaste, nuwe idees, nuwe nuus op InfoStream. Ons is nou terug by julle. Moenie weggaan nie. Goeiemôre julle, dit is weer sulke tyd. Braaibroodjie Competition, sport, al die goeders. Sit vandag 'n baie spesiale gas vir julle. Iemand wat nie onbekend is in die sportkringe nie. Ek onthou ons kom al van skool af teen mekaar saam. Yeah. Die hele HTS VHS ding. Ja. Good times. Ja. Good times. Dit is Bakko. So ek sê Morning. meeste van julle ken hom. Ja, amper Bakpro. Bakpro. Ja. Bakko, welkom. Thanks, man. Thanks for having me. Jy kan Engels praat? Yeah, Ek no, gaan- we'll play goalie. Ek gaan nie. Ja. So, vertel 'n bietjie. Wie is jy? Waar is jy? Wat maak jy? So, yeah, no, born and bred Namibian. Born in Katima, Malilo. Parents were on their way back to South Africa after the border war. Dad decided, we got to Windhoek and decided there and no further. So, grew up my whole life in Windhoek. Went to Windhoek High School. After Windhoek High School, had a bit of a stint at the Sharks Academy. Then came back to Namibia to back where my roots were and been here ever since. Ja. Hoekom ons jou vandag op die show gebring het? Ons probeer altyd Vrydag probeer ons so 'n bietjie sport inbring. Jy's nou 'n ander storie, maar gewoonlik probeer ons sport promote wat mense nie altyd ken nie. Soos ons het net canoe polo en al die goeters nou al gehad. Die rede hoekom ek jou gevra het op die show is vandag want jy het 'n breë spektrum van sportgeskiedenis. 'n tipe van 'n all-rounder. Vertel ons 'n bietjie van jou accomplishments of waar het jy wat gemaak? Just like, I think as a kid, I wasn't given toys, I was given balls to play with. And yeah, that led me into really enjoying mostly team sports. So I was quite involved with specifically school sports within the rugby ring. I mean, I attended both Craven Weeks. Played for all the school levels nationally for cricket. I think
Yeah, I think I started playing for the national hockey side when I was about 12 years old. So, So a lot of learning through that, become tough with all the older men running around there. But I mean, at the end of the day, team sport, I mean, they all have their fundamentals, all based off the same foundations. And that's what I enjoy the most. I've been part of a team and enjoying the time together as friends. ja. Bas, wat sien jy vir Namibië se sport overall? Waar ons think- nou staan. I think there's been quite a transition over the last couple of years, and some sport codes are following it, and some not. The sport, I believe, needs to be run as a business. I mean, Yeah. For too long, there's been individuals that come in and they've sort of got their own agendas and that sort of thing. I think prime examples is probably cricket, where you've got a team above that's there solely to run cricket as a business. Other sport codes that follow, I mean, you see every 4 years, rugby sort of takes on another dimension once we start getting closer to the World Cup, where you start seeing players that are getting paid to do a job, they start coming in. Administrators that are getting paid to do a job, they start coming in. And also hockey within itself, starting at a grassroots level, where you start not taking individuals who have their own agendas or almost sometimes filling spaces because nobody else is willing to do it. But setting up frameworks where your sole purpose is to administer that sport and drive it in a business direction and make business decisions for the sports clubs. Ja, maar dis goed jy noem die cricket. Ek dink die cricket het regtig hulle staan goed op. En hulle verteenwoordig, hulle bring results. Dink jy dis juis omdat hulle van A tot Z gaan en nie net elke 4 jaar die hele Definitely. I mean, you can see it in the background all the time. There's business-minded people that are leading sportsmen. Yes. So it's not necessarily sportsmen that are making business decisions. I Yeah, mean, yeah. At the end of the day, it takes money and facilities to Yeah. run these things. Ja. When you need to be solely focused on delivering for a team with your talents, you don't have time to make funding decisions, facility decisions, administrative decisions. That's taking away from the focus of playing the game. Ja. You can see with the backing that cricket has and their top level management structure that they're getting the exposure they need, and they're investing into the grassroots levels, and you can see the fruits are bearing at Ja. the end of the day. Net so uit jou oogpunt en dit is nou nie om kan ek sê enige spesifieke sport aan te vat nie. Ek bedoel dit is internasionaal, dit is Suid-Afrika, wherever. Hoe voel jy daaroor dat 'n span iets doen vir 'n sekere tyd en as dit by die groot games kom, dan word ouetjies wat hulle daar gebring het gedrop om die groter manne in te bring? Yeah, no, I mean, I've had some prime examples where you need to believe in the process, as they call it. Exposure, it's BMT, big match temperament. You're trying to bring people through the process, and then as soon as it comes time for crunch, then you want to rely on what they call the experience or the past experiences to try and pull it through. It doesn't matter if you're young, old. It goes about the process for me. If you believed in a certain process all the way through, you need to stand by that process. Ja. I think a good example, and I'd like to mention it, was the hockey men that recently won their first international trophy. We've got the best goalkeeper in Africa standing in the box, DJ Strauss, 2.10 meters, giant tall. And throughout the 8 games that they played there, they made a decision that the second goalkeeper will play the second half of every game. It doesn't matter. And by the time they got to the final, they were winning the final 2-1. They believed in their process. They left the youngster on. And when it went down to penalty flicks, they still left the youngster on. At the end of the day, the belief they had in their process brought the first silverware home for Namibia. So I think, prime example, that's the way that you have to go. Ja, maar ek voel net baie keer om 'n ouetjie as vat hulle om in so 'n sport is, ek dink om ons noem dit nou maar World Cup toe te gaan. Dit is tog iets wat jy gryp, verstaan hè? En dan vir jou motivering om hard te werk daar te bly en dan ewe skielik is jy nie meer daar nie, want die hoe bly so
persoon gemotiveerd om aan te hou vir die volgende ene? It's so difficult because I mean, in most of our sport codes here, I wouldn't even classify us as semi-professional. No. I mean, you got your day-to-day job, you got to put bread on the table. You got youngsters that need to continue going to school, going to university. Nobody's paying their salaries. And as you say now, when you put in all the effort and then all of a sudden you just get cut down. I think it once again goes back to the way of the management of Yeah. the sport codes. Are we looking at the immediate future, or are we looking at where do we want to be in 3 years? Where do we want to be in 5 years? Ja. Because what you're doing that way is you're looking at a new team every single year if you carry on that behavior. Ja, ja. Waar is jy nou betrokke? At the moment, yes, I'm still playing hockey, Premier League hockey. I've been retired from international hockey for about 5 years. Makes me so jealous every single time I see those folks running around. Every time I come watch a rugby game, to not be on that field. But I mean, at the moment, playing Masters hockey, enjoying it to the best of my ability, because my abilities are getting less and less as the years go Ja, on. nee, dit weet ons. But yeah, the focus is just on rebuilding the youth, bringing youth through different channels of sport, because that's the future. Ja, nee, ek voel. Word of encouragement vir jou wat nou nog aktief is. Ons ou manne, Yes. stukkende manne kan ons nie baie. I think that the biggest thing that stands with me over, as I said, I started at 12 years old playing for a national side. And what was ingrained in me is that it's not a must. It's not a given. You need to put in the work. And when you get that opportunity, you need to take it with both hands. And it's for the pride and the opportunity. Never take it for granted. And once you get there, it's worth it. Make the most of it. Net so van 'n ander topik af. Hoe is ons ek praat nou van verskillende sportsoorte. Ons kan ewen squash, maak nie saak wat nie. Hoe is Namibië se fasiliteite? Hoe is ons ingerig? You know, it comes to investment. You know, we're sitting with an unfortunate position at the moment. One of our biggest sports in the country, like football, our infrastructure isn't there anymore. When you look at other sport codes, where are we performing well is where we have similar, if not better, facilities that our opponents have. I think a good example would be for 10 years we were chasing field hockey, but we were playing on grass. Over the last couple of years, we've now got 4 or 5 Astros across the country. You can see the gap closing all the time. Cricket, we have cricket ovals. We have the facilities available. So it's targeting the areas that you want to target where you can compete on the same level Yes. as other sport codes. Okay. Where do we rank? We don't rank that highly. I mean, there's a lot of investment needed, and I think this is where we've seen private sector investment actually make a big difference through certain sport codes, as you say, through the cricket, through the hockey, through the squash, where we've got facilities on par with Yes. our international opponents. Okay. And I mean, ultimately, that's where we can compete. Without the same facility, what are you doing there? It's like taking a knife to a gunfight Ja. at the end of the day. Maar voel jy dit is waar ons groter skole dalk nou 'n groot rol speel want hulle bring die sport na die klap toe en die upgrades op die veld en Definitely, 100%. If it wasn't for them, we wouldn't be uplifting our standard. But you know, it's a double-edged sword. It's a bit of a catch-22. Because at the end of the day, without that infrastructure on top of something to work towards, where's the motivation for the younger athletes and sportsmen to strive for? yes. And we're almost reaching that gap of we don't have the founding structures that we used to have at club level. And we're relying, unfortunately, a little bit more on the younger generation to come through, which sometimes stems a little bit of the productivity almost through overplaying, being exposed to the wrong situations before they actually, their maturity level perhaps isn't there. So a little bit, yes, very grateful if it wasn't for those investments.
but a little bit of a double-edged sword when it comes to Ja, performance at the top level. ek onthou toe ons groot geword het, jy het gesê, die klaplevel al begin speel. Daai tyd was Transnamip en die ouens nog daar waar ons begin speel het toe ons nog op skool was. Ja. En ek bedoel dit wat ons daar geleer het en teruggevat het skool toe. Jy speel op 'n next level. Yes. Maar by dit ook slegte gewoontes aangeleer. Van die groot manne en dan wat nou nie heeltemal in skoolreëls val nie. So Yeah, no, definitely a catch-22, yeah. ja, so nee, ek weet presies waarvan jy praat daar. Ja, verder enigiets anderste van jou kant af? Ach, no, just thank you to yourself and the team for the invite. Thank you to the sponsors, Bakpro, Ja. having us here. Awesome weather. And yeah, maybe a closing statement. Namibians aren't known for a lot as we're a small country, but one thing we are definitely known for is our sporting culture. Ja, ja. And it's definitely something to spread to the rest of the communities and through the youth. Ja, maar ons het nou die dag vir Anton gehad met die canoe polo. Yeah. En sy hele uitgangspunt op alles is ontwikkeling. Hoe kleiner of hoe jonger, hoe beter om te ontwikkel. Hoe sien jy dit uitkry by die minder, ek wil nie sê minder bevoorregte, die minder onderontwikkelde? Yeah, the ones that don't have the opportunities that everybody else has. I think it brings me back to the point of that running sport as a business. I mean, there has to be a department that's focused on development. It takes money. It takes people's time. You have to have a dedicated team Yes. that is willing, eager, and interested to go out there and find the next world champion. To find somebody out there that is not going to get the opportunity unless the federations actually go out there and look for them. Net so vinnig, en wat ook in jou opinie, want jy is by al hierdie mense en by die bestuur en al van hierdie goed betrokke. Hoe voel jy daaroor dat 'n federasie, vat nou rugby, vat maak nie saak wie nie, se finansies en goed deur 'n derde party geran word, bestuur word? Fully agree with it. In fact, Want ek dink dis waar ons kort kom, want ons het nie geld nie tot by World Cup, dan is dit. Maar verstaan wat ek sê, dis daai. I might take a little bit of a stab here. I mean, our Rugby World Cup added squad was almost bigger than our squad that went to the World Cup. I mean, it all costs money. Back to running business as a sport, people need to be held accountable. Okay. Money needs to be transparent. What's money being spent on? Yes. Corruption is everywhere. Not saying where it is, but if we are not transparent and it's not, there's no accountability, then it's a bit of a lost cause, in my opinion. Terry Jenkinson sê môre almal 'n lekker dag vir almal. Môre. Môre, En môre. dan Ansie Burger sê karate is regtig heel onder in die lys. Ek weet nou nie wat dit regtig beteken nie, maar Yeah, I suppose that, at the end of the day, it's all about funding. I know every single parent out there is so sick and tired of trying to give children opportunities, but it's all through their own pocket. yes, maar ek bedoel, ek vat nou my eie kinders. Ek vat nou nie, daar's nou skole wat nog op paar is, maar daar is ongelukkig van ons ander skole wat nie op paar is met sport nie, want die onderwyser stel nie meer belang nie, so dit raak 'n ouer moet gaan afrig wat tyd, geld, hy moet wegvat van die werk af en goeders. En dan die sport raak op so 'n plek dat alles raak 'n klapsport. So jy is in die skool, maar jy moet klapfietsry. Ja. Jy moet iets en dis ekstra kos. Dit val nie meer onder ek betaal my skoolfonds en ek het sport nie. Jy moet nou ekstra goed gaan doen om sport te doen. En ek voel nie dit is want nou doen jy dit ook nie meer so span nie. Ek vat my kinders ry fiets. Hulle is letterlik die enigste 2 mense in die hele skool wat fiets ry. Ja. So met wie kan hulle daar's nie klere nie. Daar's nie ek bedoel There's no real reward and motivation. ja, so en dis nou klaps en ja, so ek sê dit is sulke goeters en ek voel dit is verkeerd want There's different gaps, I think, between different sport codes. I mean, you take cricket and you take hockey, I know for a fact, they've got schools affiliated to them. They're running camps. They're inviting people to attend different camps and opportunities. yes. That, I promise you, wasn't from the school teacher, or it wasn't from the
sports director at the school. Those were initiatives from the different federations saying, you know what, we're investing in development. Let's see how many schools we can get on board. Let's take the sport to the country. Yeah. Not waiting for the school to come to the sport. Yes. And it goes back on, there's just some people some federations that want to invest in Hulle development. dink verder. Okay. Ja, hierso is weer aansien. Yes, net so ons moet nasionale klere gekoop het. Verblyf en vliegtuigkaartjies kom met ons eie ouers se sakke uit. So daar's ook nie 'n support met dit nie. Ek weet op 'n stadium met die polo dink ek was dit ook so. Hulle is 'n nasionale span, hulle gaan Frankryk toe vir World, maar hulle moet hulle klere koop. Hulle moet ewen die logo koop. Everything. Ja. I think I used my same national jacket until it didn't fit anymore. Or until it was washed out. They said you had to get a new black jacket because it was starting to look grey. I think it needs to be rehashed as well. It comes down to funding. I mean, every sport code gets coded by the Sports Commission, by the Olympic Committee. You'll find some sports are only paying 10% of their total costs per year. Other sports are paying 50%. But I can promise you 80% of the sport codes in this country are paying 100% of their costs. Yeah. Because not even the federations are able to raise enough funds to carry their own national sides. So Yes. it's unmotivating. Can't always rely on the government, not at all. And that's where the private sector needs to step in. And, you know, where the federations actually go out and you've got proper marketing heads, you've got proper people that network, businessmen, Ja. and get those investments in and they manage them properly. They're looking sponsorships right. Geez, yeah. Every Tom, Dick, and Harry is out there these days to say, you know, what about me? And what ends up happening here is because of the exposure, sponsorship money is going to the teams that are driving results, getting airtime. So it's unfortunate because the smaller sport codes that have never been given the exposure don't get the opportunity to get that exposure. And it brings you back to who are the figureheads that are driving that, what are the facilities that are driving that. But I think there does need to be a secondary level where people start looking at, if we don't invest into Sport Code 2 or Sport Code 3, we're going to have all our eggs in the basket in the next couple of years where maybe only 1 or 2 sport codes show any results and all other sport codes end up. Okay, maar ek wil jou nou dit gevra. Voel jy nie dat as 'n sport presteer dat hulle dan in aanmerking kom vir 'n sekere budget nie? In plaas van geld gee, maar die ouens is eintlik nou weer to be seen. I'll play devil's advocate here and I'll throw another question the other way. And hopefully answer your question in that. Every union, every federation, every association has a committee. If that committee is not willing to do the effort and the work to put down proper proposals, proper plans, proper structures, you on the other side as a business, would you be interested in putting your money forward to something that looks like it hasn't got any forward-looking view, any plans? And I think that's where some of the smaller federations need to start learning, understanding. You can come with a proper proposal. You're going to put your foot in the door somewhere. You're going to start being heard about a little bit more. The difficult part is who has times for all of these smaller committees to sit there and draft these proposals, because 9 out of 10 times it's parents. Yeah. That are trying to fight for a sport that their child has passion in, Yes. that wants to see grow. Ja. And sometimes the skill set is not there to be able to let it grow. So maybe to answer your point, shouldn't there be people appointed to go and assist these different associations, federations, unions, Ja. to start learning how to do it, to get more access to facilities and funds Dit maak that are 100% available? sin en ek stem saam met jou daar. Verseker. Okay, ek dink dit is amper op die einde.
Thank you. As ek vir jou kan vra so 'n afsluit dingetjie, as mense is daar 'n sekere as vat nou die hokkie. Is daar 'n sekere webwerf of 'n ding as mense regtig wil betrokke raak met sulke ek praat nou van die ouer sport as 'n geheel. As mense wil betrokke raak en meer uitvind van watse sportkodes ons het, watter is gelys, waar kan jy daai inligting? So, yeah, you can for certain go onto the Namibian Olympic Committee's page. All different sport codes are listed on their page, as well as the Sports Commission. And then I think for people that are interested in getting to administration and want to learn more about what's going on in sports in Namibia, any AGM that you come across on, it's free to attend. If there's something, if it's karate, if it's water canoe polo, if it's archery, we live in a digital world. All of these different unions and they've all got their Facebook pages. Get involved. I'm sure every sport code is always willing for people to put up their hands, say, hey guys, I want to get to know a little bit more. And I can tell you now, there's people with passion in this country, and every single one of those, you'll find someone there that is willing to take you in and teach you a little bit and wants to brag a little bit about the sport. Verseker. So this, yeah. Ja, luister dan wat is nou hier so aansien? Aansien sê dit is spesifiekaartjies verkeerd. Okay, nee, dis reg. Aansien ek verstaan. Dis hoekom ek nie tikkie ek praat, want my nou sou erger gelyk het. Bakko, baie dankie weer. Thank you very much. Lekker om te sien. En nou Bakko is ook deel van die Braaibroodjie Competition ook. Yes, please. So kom ons kyk of hy so baie weet van braai soos wat hy weet van sport. Thanks, Ons sien julle later. Dankie. Yeah, Was thanks for lekker. having me. Cheers. Geniet. Maar dan weer terug. Hier ek by my die pragtige Johanet. Baie welkom. Julle span is aan die gang. Dis besig. Ja. Moet wees. Jy is aan stuur van sake by Bushbar. Yes. Okay. Nou baie van julle ek wil nou net sê hulle is deel van die Bakpro kompetisie vandag. Dis die laaste dag waar spanne gaan deelneem aan die kompetisie vandag, die laaste keer wat jy kan deelneem. En dan ons sê baie dankie vir Bakpro en Namib Mills en dan natuurlik volgende jaar vroeg volgende jaar is die finale waarin die wenners ook vandag se wenners gaan deelneem. Maar Johanet gaan eers 'n bietjie praat oor Bushbar. Wat is julle planne vir die einde van die jaar? Nou, ons is nou oop nog tot die 22ste Desember. Okay, toe. ja. Dan maak ons ook bietjie toe by ons tot die 17de Januarie. Ja. Maar soos ook vir jaareindfunksies en al daai goedjies. So lekker happy hour specials. Is dit? Al daai goed. Maar ek wil Johanet wat ek wil weet is want kyk dit waar is mos nou maar altyd mense wat wag vir die laaste oomblik
kan maatskappye nog by julle boek? Ja, Is definitief. dit? Ons het nog redelik baie availabilities en so aan, so Okay. kan definitief nog boek. Jy's nou vandag verlos, jy is nou nie daar by Bushbar of jy gaan seker nou terug werk ons toe. moet ongelukkig Dan moet jy nou nog weer terug gaan, so Ja. doen nie. Ek wil nou eers ook net so vinnig vir jou vra. Jy het ingeskryf vir die braaibroodjie kompetisie vandag. Ek wil sê baie dankie. Ek dink is omdat julle besluit om in te skryf wat as die pragtige reën het. Ek moet vir ons info streamers sê op hierdie stadium reën dit. Ek is sopnat in my skouers, maar ek kan nie dit help om so af en toe in die reën te gaan stap nie. Dis absoluut 'n wonderlike dag. Het julle iets in geheim wat jy vandag op jou broodjie sit? Garlic butter. Daar's hy garlic butter. Ek het van die begin af gesê, nie een broodjie is ooit dieselfde nie. Nee, glad nie. Okay. En ek sien die kompetisie is nogal sterk vandag. Is dit? Ek gepraat van kompetisie, daar's iets anders wat ek net vinnig vir julle wil noem en dit is die feit dat pryse van produkte raak net al hoe duurder. Jy het dit vandag weer besef, nê? Dinge is dit het nou duur geraak. Kaas en seker goed. Dit is onbekostigbaar. Wat doen julle by 'n restaurant in terme van die pryse wat skielik net in die hemele hoog geskiet het? Moet julle menu pryse aanpas? Wat doen julle? Die ongeluk van die saak is 'n mens moet maar jou pryse aanpas. Ja. Maar ek moet sê ek dink die mense is ook baie Hulle verstaan realisties rondom dit. Hulle verstaan. Ja, Dis nie dat ja. ek klagtes kry oor my pryse wat so mal duur geraak. Ja. En dit is maar redelik oral waar dit so gaan. Ja. So die mens pas nou maar jou goedjies aan, Ja. sny bietjie hier en werk 'n bietjie harder aan die ander kant so. Ja, maar ek wil net vir jou sê in die eerste plek baie dankie. Hierso is nog Andrew Viljoen. Hy praat hier oor die ontwikkeling van sport en hy sê is regtig hartseer dat sport so afgeskeep word en ek praat veral ontwikkelende sport en dat die fondse gaan iewers heen. Ons weet nie altyd waarna toe nie. Dis dan dink sy, "Hey, toast. Cheers." As hy gaan hy toast op julle wat saam kuier info streamers en Johanet Blighnout. Ek soek ook 'n broodjie, ek check jou. Ja. Daar het jy 'n follower Ek gekry. neem aan dis Lizaan. Ja, Dis reg, Lizaan. Sy sê is reg, sy kan vir jou 'n broodjie hou. Goed. Jy moet by jou broodjies uitkom. Ons gaan nog met so 1 of 2 deelnemers praat en dan is dit tyd dat ons begin broodjies proe en dan vir julle sê wat die uitslag gaan wees. Julle kan kom saam kyk. Hier is 'n klomp mense. Ek weet nie of dit die reën is of die kompetisie is nie, maar dit maak nie saak nie. Kom kuier hier by Nico's. Julle is baie welkom. Al kom druk julle net 'n toast op hierdie pragtige reën wat ons kry. Okay, dankie, sterkte vir jou. Baie Right, bye. dankie. Van dit vir ons op Vrydag. Ja, sy is terug. Ek het hier vir Adele. Sy sê sy kan sing. Maar sy die Adele, die sangeres is nie Adele nie, dit is Adele. So Hasica se span.
Hasica, ja. Ja, Hasica, en julle het sommer vinnig het julle broodjie voorberei. Ja nee, ek het gisterand al begin voorberei. Is dit? Net om die eie en die tomaties te sny. Hier So, sê. ja. Wat het jy op jou broodjie? Ek het relatief tradisioneel gegaan. Daar's 'n klein bietjie hint van 'n knoffel in. Bietjie chutney vir soetigheid. Ja. En dan jou gewone tamatie, eie kaas en dan lekker dik guacamole opgesit. Mense, dis die gedeelte van die kompetisie wat ek altyd moet proe. En kyk, die judges kan nie alleen proe nie. Maar ek moet vir jou sê, dit smaak my heerlik. Baie dankie. Ek wil net weer 'n vraag vra, is dit iets wat jy gereeld maak as jy lief vir kook? Glad nie lief vir kook nie, baie lief vir braai. So ek braai eintlik maar meestal vleis en dan speel ek rond met my spices op my vleis. En dan so nou en dan gooi ek 'n lekker braaibroodjie op. Maar dis wat ek nou eintlik vir jou wil vra, as jy's lief vir braai, Ja. maar wat is jou gunsteling gereg om saam met so 'n braaivleisie te maak? As dit van my afhang kon dit net vleis gewees het, maar ja, mense het altyd maar 'n braaibroodjie en 'n aardappelslaai nodig. Jy praat, Gelukkig is my ma die grootste wenner van aardappelslaai maak. jy praat my taal absoluut 100%. Ek is ook een van daai mense, as mense my sê, wat wil jy saam met jou braaivleis hê? Dan sê ek nog 'n stukkie braaivleis. Ja, Wat is jou planne vir die naweek? Braai. braai. Wel ongelukkig reën dit nou so lekker. My braai is aan die buitekant, so dat sal nou seker nie vandag gebeur nie. Maar ja, ons gaan maar seker net 'n lekker rustige naweek hê, 'n bietjie jare-eindfunksies hou. Ja, daar's hy. Adel, baie dankie. En hier is ons pragtige boek. Ja, hier is ons- Sy naam is Hansie. Hallo Hansie. Hy is ons maskot. Hansie kom sê ook hallo. Hansie wil natuurlik ook 'n proef van die broodjie hê. Maar Hansie is te pragtig. Hansie, wat is jou gunsteling kossies? Wat is jou, gee my nog 'n soentjie. Kan ek nog 'n soentjie kry? So amper sê alles wat hy kan kou. Nou, ek kry nog 'n soentjie. So Hansie kuier saam met ons vandag. Hansie klink amper soos Ansie. Maar dit maak nie saak nie. Ek wil ook net vir Hannes tyd sê baie dankie. Dit was 'n ongelooflike onderhoud wat ons vandag gehad het. Insiggewend en dankie vir almal van julle wat saamgesels het oor sport en veral die ontwikkeling van sport en die belange, die mense wat omgee. So baie dankie aan Hannes tyd vir sy gereelde bydrae deesdae voordat ons kos maak. Is daai sport snippert en ons gaan aanhou daarmee. Hy het vir ons kosbare mense gebring, organisasies, sportdissiplines waarvan julle baie nou maar weer Suid-Afrikaners dalk ook nie weet nie. So baie dankie vir 'n wonderlike gesprek. Ons gaan nog so met so 1 of 2 deelnemers praat en dan gaan ek en Julia by die beoordelers hoor hoe ver is hulle met ons judging. Moenie weggaan nie, kom kuier saam hier by INGCO, ons laaste dag vandag waarin deelnemers kan deelneem aan die Bakpro Braaibroodjie Competition. Ons is terug. En nog 'n meester foodie Henno van INGCO. Baie dankie julle het vandag kom deelneem aan hierdie Bakpro Braaibroodjie Competition.
dis die laaste een waarin spanne nog kan deelneem aan die Bakpro kompetisie. Maar en nou voordat ons praat oor julle broodjie, want ek het julle broodjie hier. Ons gaan hom nou proe. Wil ek eers weet wie en wat is INGCO? INGCO is 'n power tool, hand tool, generator, waterpompe maatskappy. Ons kry alles vooral uit Suid-Afrika direk na die winkels hiernatoe. Die produkte kom uit China uit en dis 'n reliable produk met 'n bitter baie goeie prys aan hom te. Is dit 'n nuwe maatskappy in Namibië? Man, hy hardloop al so vir 5 jaar in Namibië. Die laaste 3 jaar het hy baie goeie spoed gevang in Namibië. Ja. Suid-Afrika het so 5 jaar head start voor Namibië, maar dit bly groei met 'n fenominale spoed. Ja. Die innovasie agter die produk se upgrades, hulle doen net beter en beter. Ja. En nou sê my is julle produkte landwyd beskikbaar of net in Windhoek op hierdie stadium? Man, dit is landwyd. Ja. Ek het probeer ten minste een dorp in die hele land te kan kry. Ek is so 90% oor Namibië alreeds. Ja. My grootste areas is basies die kus en dan die suide en die klein noorde. En die klein noorde, ja. Windhoek is nog besig om te groei. Dis maar moeilik met 'n nuwe brand. Mense moet nou altyd die loyaliteit agter die ou brands nog aanpas tot by INGCO, maar dit stadig maar verseker so toe om daartoe te beweeg. Okay. Julle het 'n span ingeskryf vir 'n braaibroodjie. Ek het hierdie broodjie voor my en weer eens wat vir heerlik lyk, is die kasie. Wat het julle wat het julle op die broodjie gesit? Julle special ingredients as ek dit so mag vra. Kyk, hier is nou 'n bietjie van 'n eksperimentasie. Ja. Ek het 'n bietjie cream cheese en basil pesto gemeng. Ja. Net laat die pesto so bietjie afgebreek word en daai rykheid van die cream cheese daar buite kan kom. Ja. En dan is dit jou normale bietjie swart peper met jou tomate en kaas en eie. Ek gaan hom probeer en dan het ons nog so een span, twee spanne. Die beoordelers is besig. Julle kan hier sien agter is die ouens besig. So ek gaan hierdie enetjie probeer. Wat julle kanse gaan julle wen? Ek weet ek nog nie self geproe nie. Soos ek sê dis eksperimentasie, maar ek glo so. Hy is lekker. Hy is lekker en Pierre Souden sê. Mooi, stromers en braaiers. Lekker cool, missigheid weer in die baai. So daan Walvis Baai praat hy saam met ons. Daar's hy. Dankie Pierre. Hy's 'n man wat self, Pierre Souden is 'n man wat self kan kos maak. Ek het die lekkerste by sy besigheid toe nog in Windhoek was, het ons die lekkerste hoendervlekkies geëet op 'n soutblok. Op 'n soutblok. Op 'n soutblok gemaak. Okay, ek het gehoor een van my vriende het nou die dag een gekoop en hy sê dit is fenomenaal. Ja. As jy een wil koop, kan ek vir jou sê waar om een te kry, om net die oor kan die straat. Daar's hy. En by Christa, beste plek. Maar sterkte vir julle. Dis reg. Dankie Dirk. Ja, welkom. Ons gaan volgende keer 'n bietjie meer gesels op ons infostream. Gaan ons meer praat oor julle besigheid per se. Yes. Dan kan jy 'n bietjie vir ons foto's bring Ek sal van julle produkte en so meer. Yes. Goed. Ek gaan jou nie ophou nie. Okay. Ek gaan die broodjie nou eet. 1000 dankies aan jou en julle moet ook nie weggaan nie. Ek sê vir julle baie dankie. Goed gepraat van kos. Ek gaan gou kyk na die na ons ander adverteerders en dit is natuurlik Alstad. Vandag Vrydag oxtail met rys. Daar het ons lekker oxtail met rys en dis een van ons borde. Ons sê vir hulle baie dankie. Ook van Funeral Solutions. Abigail Smith, baie dankie vir jou advertensies. En dan kan die dag nie verbygaan sonder Job Duvenage se advertensies wat hy altyd by ons plaas. Job, baie dankie. Ek het planne met jou vir die finale en dan wil ek ook vir Frosties baie dankie sê. Frosties, 1000 dankies terwyl Julia besig is. Het ons nog iemand met wie ons kan selfs? Miskien kan een van die judges gou net kom chat en dat ons net hoor hoe ver is hulle. Frosties, daar is dit. Dit reën lekker. Maar kyk, daai blokkie ys is wat jy nodig het vir daai iets koud, lekker koeldrank. Ek het deesdae of ek het uitgevind. Ek het nou die dag het ek so lekker ysie by gemmerbier gegooi. Dit was nou heerlik. Dit was heerlik lekker geweest. So maak seker dat jy by Frosties 'n draai maak. En ons gaan aan
met ons braaibroodjie kompetisie vandag. En julle moenie weggaan nie, ons gaan nou met een van ons beoordelaars praat. Baie dankie aan Bakpro. Ons is hierso by Nico's. Theo. Baie dankie. Ek hou van hierdie baadjies. Daar's baie lekker baadjies. Ek dink ek en Julia moet vir ons Nico's hierdie baadjies kry, veral vir die koelerige dae. Ja, is lekker. Theo, baie dankie. Ek wil vir jou sê baie dankie want jy het altyd as ons hier is en wanneer ons besig is met goed. En jy's een van die bestuurders, het jy altyd reg gestaan en julle personeel was reg vir ons gewees. Ja, altyd. Ek wil vir jou sê baie dankie. Ja, is altyd 'n plesier. Dankie Theo en die man, jong man het pragtige planne ook vir sy toekoms, maar ons gaan meer daaroor gesels miskien in die nuwe jaar. Ja. Theo, gou, dit is ons finale kompetisie. Sê gou jy het nou 'n bietjie gaan kyk na die bestanddele en die ouens wat kos maak. Wat dink jy, hoe lyk die kwaliteit? Wat is jou gunsteling op hierdie stadium? So, ek en ons het nou 2 broodjies geproe, Hasica sin en INGCO sin. Ja. Albei was my baie lekker, maar dit lei vir my terug na die faktor sal ek môre weer daai broodjie wil eet. Sal ek hom weer wil warm maak en hom weer eet of net so koud wil eet. Wat een is dit? En dis Hasica sin. Hasica. Hy een met 'n bietjie pesto in. Hy was baie lekker. Die eie was bietjie oorwhelming, selfs met INGCO sin. Die eie was my bietjie oorwhelming, bietjie te veel eie. Ja. En soos INGCO so jy wil rooi eie gebruik soos die ander judge gesê het, die rooi is so 'n bietjie van 'n soete smaak gegee aan die broodjie. Maar al die broodjies was regtig lekker, maar die een wat bietjie meer van uitgestaan het was Hasica sin en was hy pesto. Ja. Die pesto het hom regtig lekker gemaak. Hy was nie te oorwhelming nie. Hy het net 'n lekker smaak in jou mond gegee. Ja. En dit was 'n lekker braaibroodjie om te eet. Dit was regtig baie uitstekend gemaak. Theo, baie dankie. Die pragtige reën wat interessant is vandag. As ek kyk na al die mense wat hier is, dan lyk dit vir my asof die reën het vir julle 'n klomp gaste gebring hier by Nico's. Ja, dit sal. Mense van almal vra my altyd, "Jy's gaan ons besig wees as dit so reën?" Nee, ja. In plaas van dat die mense nou binne gaan kuier van hulle buite gaan kuier van hulle net vandag binne kuier. Wel, as ek so kyk hier om ons, Ja, is 'n klomp mense wat vandag ja, vir 'n Vrydagoggend is ons al klaar besig. Vrydagoggend is besig, nee. Ja, is klaar besig. Invo streamer baie dankie. Dankie vir julle wat saam gekyk het. Baie dankie vir julle bydrae vandag. Ons het nog so een broodjie wat ons vir julle gaan toets, gaan proe. Ek moet nog 'n happie van hierdie ene wat dit is heerlik. En seere van 'n koue bier kan jy altyd 'n lekker glasie wyn. Jy het 'n special vandag. Ja, ek het 'n paar specials eintlik vir die hele maand. Sê vir my. Ek het die burger special. Dis 'n beef patty 160 gram met 'n cheese slice en portion chips vir $89.95. En dan met dit kan jy nog 'n beef burger 160 gram add vir $59.95 en jy kan 'n kaas light add vir R20. En dan vir die Black Friday het ek vandag kaas light raad vir R19.95. En met elke kaas light wat jy drink kom hy in 'n customized INGCO en kaas light beermaak en soos wat jy hom drink vat jy daai glas huis toe. Hey. Julle kan nie daai mis nie. Ouens. Ja. Ons eet lekker, ons kuier lekker en ons gaan weer een van Nico se advertensies kyk. Julle is baie welkom. Dan gaan ons klaarmaak. Die dag is amper op sy rug, maar wat 'n wonderlike infostream uitsending. 1000 dankie vir almal wat saamgesels het. Baie dankie julle. Theo, baie dankie. Baie dankie. En vir julle gasvryheid. Ja, los nie oom, maar net Dirkas. Dankie Dirk. Dit is altyd lekker. Ja. En sterkte vir jou planne vir die toekoms. Baie dankie Dirk. Goed so. Okay, ons is nou weer terug by.
Vannen voor zo'n vrijdag. As Julia terug by my, jy's stoknat gereën. Dirkas, dit is 'n besige dag hier agter die skerms, hoor? Ek weet En elke ou te kry om klaar te praat, En- die judges. en dankie vir Julia, ons wonderlike mede-aanbieder, dat met al hierdie reën, dis asof almal besluit het, kyk, tools down, ons gaan nou eers bietjie die reën geniet, maar die braaiery gaan aan die gang en dit doen. Dis Ons het nog awesome. ons moet nog 2 proe vandag. Ons het nog 2 broodjies om te proe. Ons het natuurlik vir Bushbar wat volgende is. En dan heel laaste het ons die Brunch Munchers. Dit is natuurlik bakko met wie en dan nog gesels het, Bakko, ja. Alle broodjies is vir my so interessant vandag. Verskillende smake, Ja. verskillende geure, soos elke keer niks vir dieselfde nie. Maar ek het vir Dirkas gesê ek wil hom net kom hallo sê dat die mense weet ek is nog hier. Ja, Ek het nee, nie maar van my vergeet nie. maar ons sien jou in die agtergrond. Ek hardloop hier rond. Ek moet vir jou sê die gesprekke en julle kan ons laat weet wat dink julle van bietjie sport op 'n Vrydag en dan lekker kos maak. En laat weet vir ons wat se kos julle maak. Of dit reën of nie reën nie. Die reën het nou uitgesak hier in Windhoek. Dit is hier oor die sportgronde daar na die koppe toe. Kuiderwil se berge toe is dit absoluut toegetrek. Dit reën, jy kan amper nie meer daai berge sien. Dis amazing en ek voel my skuldig dat ek so gekla het oor die hitte. Peer sou net sê hallo Jules. Hallo Hy Perry. het nou sommer hier ook sê hallo Jules. Hallo Perry. Ja, ek dink hy en Ansie moet regtig op 'n show weer kom op 'n stadium. Ja, absoluut. Ons wil graag hê hier in Windhoek is met julle draai maak en ons beplan nog aan daai show by die Ja. kus. Ons beplan nog daarin dit gaan gebeur definitief. Gepraat van die kus, moenie vergeet nie, julle kan ook deel raak van hierdie projek. Dis die dorp park, Reddy dorp. 'n Raak deel daarvan. Ouens, dit is so maklik. Jy kan op 'n kaartjie koop. En dis net $100. Dit is baie maklik. Jy kan met Daleen kontak maak by 0813041981 en ons het al heelwat borge. INGCO is baie trots om deel te wees van hierdie projek. Absoluut. Dit is 'n belangrike projek. Verfraai, maak die paaie reg, kry al die goedjies, die borde in plek en so meer. Daar's nog van die ouens wat op hierdie stadium al geborg het. So julle kan ook deel raak daarvan. Dit is so maklik, Julia. So dis dit. Hoorie, Dirk, ek wil net weer sê vandag dink ek is 'n amazing dag en ek dink die reën maak dit nog beter. Ja. En ons wil net weer eens vir Bakpro baie dankie sê vir hulle borgskap natuurlik en vir die kykers wat nog nie weet nie, alle broodjies wat hulle vir ons gegee het wat oorbly, gaan ons natuurlik uitdeel. Ja. Aan mense wat dit regtig nodig het. En vandag het hulle ons bietjie surprise. Kyk, ons het gewoonlik ons broodjies, maar vandag het ons die Bakpro buns gegee. Ja. Die awesome buns. Ek So dink ons dis gaan vir dit my- uitdeel vandag. Ons gaan dit uitdeel vandag. Okay, daar is dit ons as hier klaar is, al die deelnemers moet pakkies vat en hulle gaan deel dit uit aan die wat behoeftig is. Dis vir ons 'n groot voorreg as INGCO om deel te wees van so 'n unieke projek en ons sien uit na 'n baie lang verhouding met Namat Mills en met Bakpro. Gaan ons die ander broodjie. Dirkas, dit lyk vir my Bushbar is reg. Jy het nou met Johanet gesels Ja. van Bushbar. Nou gaan jy 'n bietjie met Joost gesels. Gaan jy vir my gou geroep? Ek gaan vir jou vir Joost roep. Ek is nou weer terug. Goed, en intussen gaan ek net sê baie dankie vir Rento Keel vir julle wat ook gereeld by ons adverteer. 0811274422. Ja, daar is dit. Ons gaan hulle ook eendag op ons show hê. Smoke Meatels, moenie vergeet op Vrydag nie. 0812408688. Julle kan die heerlikste kos gaan bestel, maar boonop dit by Smoke Meatels, hulle is net nie by die swembad. Julle kan ook julle 'n spitbraai daar reël of hulle reël dit vir jou 'n buffet à la carte restaurant en dit natuurlik die watergat, so lekker kuierplek. So daar het julle dit. Ons gaan nou verder gesels met een van ons deelnemers van Bushbar en dit is Jooste. Jooste is hier by my. Nou vra Andrew Metol, Dirk, wat vryf jy jou hande so? Andrew, ek probeer iets anders. Gewoonlik op sosiale media op televisie. Ek was nou lank by televisie, so 22 jaar. Het een van my mentors altyd gesê as jy met 'n kamera praat, probeer minder jou hande gebruik.
Jooste, Ja. baie welkom hier. Maar ek is 'n ou wat my hande gesel. Nou vra Andrew met ton miljoen, Dirk, wat vryf jy jou hande so? Andrew, ek probeer iets anders. Dis 'n ander resep. In steede van heeltyd so praat, probeer ek nou my hande besig hou. Maar Jooste, jy's 'n man daar van Bushbar. Ja, van Bushbar, ja. Goed, wat doen jy by Bushbar? Eindelijk ik is die barman daar. Jy is die barman. Ja. Maar hou jy ook van kos maak? Ik wil ook van kost maken. Kos maak. Ja. Nou die braaibroodjie vandag. Ja. Wat is daar iets wat spesiaal is hoekom jy gaan wen? Het is speciaal is nou die garlic butter. Ja. Het zo begin gesmeerd met garlic butter. Met biggie eieren, Ja. tomaties en biggie kassekie bovenop. 'n Kaasetjie boop. Ja. Goed, sê vir my by Bushbar, Ja. wat is vir jou die lekkerste by Bushbar? Is dit die mense, is dit jou staf en die mense wat jy daar saam met jou het, want lyk my jy het 'n redelike senior pos daar. Eindelijk mijn cliënten. Jou kliënte. Ja, Ja. mijn cliënten, ja. Is dit? Ja. Wat maak dit spesiaal? Oh, is het een... Daar ons amptelike fotograaf Antoni neem eens foto's van my en jou. Goed. Ja. Ja, is daar kliënte wat gereeld terugkom? Altijd. Is dit? Altijd komen hulle terug. En kom hulle terug vir die kos, kom hulle terug vir die diens? Ons het die beste kost en die beste dienst. Is dit? Ja. Ek sê vir jou baie dankie dat jy die Ja. moeite gedoen het vandag Ja. en die tyd afgevat het om deel te wees van hierdie kompetisie. En ek hoop en ons praat op hierdie stadium met julle mensies dat ons een van hierdie mooi dae daar by julle kan gaan uitsaai. Alsjeblieft. Ons gaan definitief. Oké. Ek gaan hierdie broodjie van julle proe, ek moet hom proe en dan gaan ons het ons nog enetjie wat oor is, dan gaan ons sê wie die wenner is vandag. Oké. Het jy al jou broodjie geproe? Ik heb geproefd. Oh. Ek is 'n ou wat stout is. Vir gesmelte kaas. En ek is stout vir garlic butter. Ek moet hier een ding sê. Nee, ek gaan nie sê dis my gunsteling, maar ek moet weer een ding sê. As dit nie is, is hy baie naby. Baie dankie. Het is een plezier. Het is een plezier. My ma het gesê jy praat nie met 'n mond vol kos nie. Maar ek moet vir jou sê, ek gaan nie om nie. Die ding is baie lekker. Baie dankie, sterkte. Oké. Ons is nou weer terug by julle. Oké, baie dankie. Rousseau, een van ons getroue ondersteuners. Ek moet vir julle info streamers een vertel. Dat Rousseau hier, toe jy nog op die bote aan beheer was van die kombuise, dis nou die hulpbote met die olieboorde, nee. Ja, die floatels. Die floatels. Ja. Was hierdie man verantwoordelik vir al die menus, vir al die kos maak, vir al die aankope van die voorraad en hy was saam met Terry Jenkinson was hy een van ons eerste chefs, amptelike gekwalifiseerde chefs wat op InfoStream was. Nou, die interessante daarvan is
Hy is nog steeds deel van INGCO. Al die pad. Vandag is hy 'n beoordelaar van hierdie laaste deelnemers van die spanne se braaibroodjies. Hy is ook 'n wenner van 'n vorige kompetisie. So moet hom nie miskyk nie. Hy is die president van die Max Familia klub hier in Windhoek. Baie geluk ook daarmee. Dankie. Maar belangriker as dit, ek wil gou net oor wat dink jy van die kompetisie vandag? Ons het nog een broodjie om te proe. Luister nee, is nogal redelik tyd daar binne, nee. Dit gaan 'n tappe storie wees. Ja. Hulle is redelijk kop aan kop, as ek dit so kan stel op die stadion. Ja, nee, dit loop goed. Besluit sal moeilik wees. Ons sal maar kyk wat die laaste broodjie inbring. Okay. As ons altyd daai een element wat die hele ballgame verander. Ja, hele ding verander. Andrew Viljoen Meton. Noem net Andrew van Vienna. Hy sê onthou julle swybrandpulle. Daai lekker braaibroodjies. My broer, wie wat ons gaan hom vat as hy kom. Vat hom dis 'n Vrydag hier by Nico's. Onderberg wat ook swybrande. Ons gaan nou Onderbergie drink. Rousseau het ingestem dat ons gaan doen budget recipes. Ek noem dit sakpas resepte vir Desember. Ja. Hy gaan ons 'n paar goedjies voorberei wat julle by die huis kan maak. Hier oor die Desember Januarie tyd. Hy gaan sommer 'n klompie goedjies maak. Ons gaan die resepies daar sit en dan kan julle ook julle sin stuur. Maar so baie dankie. Ons het plesier maar. Jy het al enetjie vir my gestuur. Ja. Ons gaan volgende week begin, dan gaan ons hulle plaas. Ons sal hom natuurlik kry om daaroor te kom gesels en dalk van die goed te maak. Maar die ander wat hy vir my stuur, 'n fotootjie met die resepie, gaan ons dan vir julle plaas. Sakpas resepte. Ietsie wat jy vinnig kan maak hier in hierdie tyd. Andrew, ek vryf nie nou my hande nie. Ek vryf nou 'n Onderberg. Daai is joune. Dankie. Hierdie ene gaan ons nou drink op 'n Food Friday met daai resepte van ons, nee. Definitief, ja. Ons het sommer Wat is jou mikpunt met daai resepte? Kyk, is obviously 'n mens wil probeer om soveel as moontlik van dit wat jy in jou huis het, dat jy nie nodig het om winkel toe te gaan om iets te doen nie. Dit is die gedagte, die groot hoofgedagte. Maar nou hier en daar sal daar nou een wees wat bietjie heel uit die boks uit is wat 'n mens nou maar sal iets moet gaan kry om te doen of te maak. Ja. Die eerste wat ek vir jou gestuur het net so om so dien te gooi is dit is maar begin met 'n nagereg. Ja. En al daai goedjies in jou huis en dit is baie eenvoudig. Daai spesifieke een doen ek. Jy kan hom obviously doen nie om in die oond, maar ek doen hom gereeld buite op die kolle binne in 'n pot. Is dit? Wenner. Goed. En hy flop nie. Ja. Dis een van daai flop. Asseblief julle gaan like ek wil dit weer vir julle vra, die vir julle wat kyk vandag. Like ons show, info stream, share dit en volg dit. Julle kan dit op julle Facebook groepe kan julle dit share en julle kan ons volg. Julle is baie welkom. Ons push, ons druk baie hard om hier oor ons 2000 followers te kry. Ek sê vir jou, soos wat Andrew sê, pros. Ja, baie dankie. Baie dankie en die man het ook planne vir die toekoms, ons gaan met hom daaroor gesels. So ek wil net vir julle sê duisend dankie. So, ons het nog een broodjie om te proe. Ja. Kom drink hierdie enetjie sommer hier op die. Cheers. Alright, cheers. Nou, Andrew, weet nou nie of daai resep is vir 'n swybrand nie, maar dit maak dit baie lekker. Ja. Wat om te tevrede. Ja, ons laaste enetjie het ons moet ek gaan jas. Okay. Goed, ons gaan hom verskoon. As ons terugkom, dan is dit tyd vir die finale aankondiging. Julle moet asseblief nie weggaan nie. Ons is in die volgende paar minute is ons weer by julle.
sê vleis met daai oendie. Ja, die Ja, so Julia, ons gaan nou oendie kry. hierdie ons Ja, ons gaan nou. Pierre, ja, ekskuus. Ons is terug. Myne is leeg. So hy pleit dit. Ja. Ek wil net gou sê, chef Rousseau het nou eintlik my onderberg gevat. Hy maak nie saak. Ja. Maar ons kry nou 'n nuwe een. Ja. En weet jy, En dan gaan ek bietjie vlei. Jules ek is baie opgewonde oor Rousseau Hill se bydrae Absoluut. vir ons vir Desember. Hy gaan nou die budget resepes, die sakpas resepte, hy het klaar die eerste een vir my gestuur. Awesome. So ons gaan dit stuur en op Facebook sit, so julle moet op ons Facebook volg. Rousseau kan vir ons 'n klompie stuur. Net daai budget recipes. Goedjies wat jy vinnig kan maak vir die familie, gou op 'n braaitjie sit, kinders is honger. So hy het ingestem om vir ons 'n klompie van die goed te maak. En ons doen dit elke jaar. Chef Terry het die vorige keer dit vir ons gedoen. Ons noem dit gatpas resepte. Dis awesome. Budget recipes. So ons gaan 'n paartjies van hulle pos en dan kan julle dit gebruik. Stuur tog ons fotootjies as jy nou daai kossies gemaak het en die familie geniet dit. Dit is tog net te heerlik. So Pier, sorry man, ons is nou ons sal plan maak. Ons gaan nou die famous flight vir jou doen. Ja, maak hom. Nou gaan hy. Prost julle. Is Pierre Koppie is so gelukkig. Daar's Jan. Goed julle, ons is amper daar ons tyd stap aan. Lekker. Baie lekker lang show vandag. Dit reën ongelooflik. Daar is so 'n bietjie van die donderweer wat opbou in die agtergrond. Soos amper tyd vir ons klaar te maak. Ons is in die volgende paar minute is ons weer terug by julle. So vir die laaste 5 na 10 minute moenie weggaan nie. Ons is nie weg hier, ons is terug by Dylan van die Brunch Munchers. Dis ons laaste span. Julle het hier 'n heerlike broodjie gemaak. Ek sien goed op hierdie broodjie wat my al klaar laat dink hier's 'n geheime resep. Wat het julle gemaak op hierdie broodjie? Kyk net, die ding is, ons moes eers gesukkel het by die kole. Ja. Ons klaar nie daaroor nie. Ons het gemaak wat ons moet. Ja. Maar ek sal vir jou sê, ons het begin broodjie, Ja. bietjie kaas, 2 verskillende kase, Ja. Daar's hulle. marinated onions van gisteraand af. Regtig. Ja. Ja. So prepared kom, so bietjie. Toe sit ons 3 stukkies bacon daar, Ja. bietjie chili spice, sout en peper, nog 'n laagie kaasie, net 'n kleintjie. En toe sit ons nog 'n lekker achar van 'n onion and cheese daarin. Is jy 'n ou wat gereeld kos maak? Ek Is dit? Dis actually. Is dit? As jy sê Ek of nee, jy ek sal net nie 'n sê foodie. chefie, maar ek like om kos te maak. Ek moet die een ding sê en ek het van die begin van die show af gesê nie een braaibroodjie was nog ooit dieselfde nie. Ek kan bevestig dat hierdie resep, hierdie bestanddele het ons nog nooit gehad. So ek dink terwyl ek dit gaan hap, moet jy gou weer vir ons sê wat is op hierdie broodjie. Dan gaan ek vir jou Ek sal vir jou sê sê hoe wat dit proe. hier- ons het die game gechange vandag. Ja. Ons het nie tomaties op gesit nie. Ons het nie die chutney gedoen nie. En ons het net gegaan met die eie. Eie, bietjie chili spice en ons het dat die braai die werk doen. Mense en die bacon Ja. Crispy, marinated. is presies wat ek wou sê. Dat die bacon as jy draadrig nie. Like hierdie bacon soos kaas. En dan kom al reg bly jy geniet dit. en dan kom al die geure
Like, ek hou van daai effens 'n bietjie van 'n bite daar. Bietjie byt, Dis heerlik. so klein bietjie. Heerlik. Goed. Net vir die tong. Ouens, julle moet hier kom kuier. Hier is ons laaste span. Ja, maar ek moet vir julle dankie sê dat julle ons genooi het en ons sal graag weer enigtyd wil kom. En ek dink ons moet dit groter maak. Ons gaan. Ons moet Kyk, 100%. 100%. ons sê vir Bakpro baie dankie, maar wat belangrik is, ons het 'n nuwe kompetisie wat ons moet loods in Januarie. Okay. Januarie, Februarie. Nou nooi ek jou amptelik, Jy hoef my nie eens nooi nie, ek is daar. is jy daar? Ek is daar. So ons gaan jy gaan jou Nuwe nommer resepte, nuwe goedjies, ons maak dit. Ja, so jy kan selfs op Vrydag ook sommer kom kos maak. As jy so wou, want kyk, een keer 'n maand het ons 'n kompetisie, maar al die ander Vrydae is oop. Waarin skiet, ek eet so lekker waarin ouens kan kom enige ou kan kom kos maak. En dis baie lekker. Want die kosies wat dan gemaak word is altyd op die vuur, iets wat jy by die huis kan gebruik. Ek is bly jy kom kuier en ek sê vir jou baie welkom by die infostream van by die familie. So ons moet seker maak jou nommer by Julia en dan help jy ons dink aan 'n nuwe kompetisie reeks vir volgende jaar. Jy hoef my nie eers 2 keer te vra nie. Ek gaan jou nie meer 1 keer vra nie. Ja, Al wat ek vir jou kan sê is ek gaan nou niks verder sê nie, maar ek gaan my verstout deur te sê dat ek gaan hierdie een alleen opeet. Julia kan hy net, maar hierdie ene gaan ek alleen eet want dit is vir my lipsag lekker vir hierdie pragtige Food Friday. Kom kuier saam. Kom kuier saam. Duisend dankies en sterkte, ons gaan gou by die judges hoor wie het gewen. Baie dankie, mooi naweek. Hier by my, een van die beoordelaars, een van ons spanlede, Antoni Koch. Môre. Môre. Ek moet net gou vir julle sê, ek het nog kommentaar gekry. Dit is ongelooflik hoe die mense vandag kyk. Andrew Viljoen Meton sê, ek maak altyd springbok 'n fillet met murgbene. Hoor hierdie ene. Hoor hierdie ene. Julia sê daar agter die kamera, dis sy sê Ek moet dit doen. I love it. Ek maak altyd springbok fillet met murgbene, toe gepak op die vuur. Ons het een keer so 'n resep gehad en dan sê hy ook staande kompetisie kan ook werk. Nou, Antoni, jy was al by 'n klomp kompetisies, was jy betrokke geweest? Maar so 'n paar, ja. Maar betrokke ja. Ja, maar ek praat van potjies tot rib tot. O, ja, voor dit. Ja, dat is altyd interessant wat die mense doen en watter hoe hulle dit anders te doen. Ja. Voorberei. Want ons het altyd 'n neiging om te sê ja, 'n braaibroodjie soos vandag dan.
Hy bestaan uit eie, tomate en kaas en 'n bietjie chutney, maar wat kom ons ouma se resep. In 'n rib soos jy ook sê. Jy doop hom in Coke of wat ook al in 'n potjie. Jy weet ouens sê gooi rooiwyn in of wat ook al. Ek is 'n standaard ou. Ek like Plain. maar ek like om alles se goedes te probeer, maar is altyd interessant wat die ouens doen. Om te sien ander resepte en goeders. Baie dankie. Antonie is een van ons beoordelaars vandag. Kom ons praat gou-gou. Waar staan wie op hierdie stadium? Wel, soos ons dit nou het, in die 4de plek, ons wil nie sê laaste plek nie, is die Bushbar. Nee, Bushbar nie. Ek kan nie onthou wat hulle naam heeltemal is nie. Julia? Ja, Julia kan vir ons nou. Julia kom help. Wat is hulle naam nou weer? Die Bush ouens of die Bushbar? Nie Bushbar nie, die ander ouens. Hasica. Nee. Die van hulle tyd. Daai ouens. Dit is die Brunch Munchers. Ja, daar's hy. Die Brunch Munchers. Die Brunch Munchers in die 4de plek. Okay. Ja, dis reg, ja. En die 3de plek is dit die INGCO ouens. Ja. Baie lekker broodjie gewees, maar net nie heeltemal daar nie. Ja? Ja. En dan in die 2de plek is Inga. Hasica. Ja. Hasica. Ja. Sy is in die 2de plek. Ja. En die wenners is Bushbar. Kom julle twee, kom. Wie kom gou? Hello. Ja. Ja, so hy was 99% perfek geweest en ja, maar hy was baie lekker geweest en dit was uitstekende braaibroodjie geweest en baie geluk. Dit was 'n gesamentlike maklike besluit. So 99%. So altyd plek vir verbetering vir die finale kompetisie. Ja, die 1% is die liefde wat gekom. Ja. Saam met die presentation. Okay, dan is dit 100%. Baie dankie. Johanet, baie dankie Jooste, baie dankie. Sterkte vir julle met 'n besige Desember wat voorlê. Julle gaan na die finale toe, julle is deel vir die finale. Ons gaan dit aankondig volgende jaar. En dit gaan heel waarskynlik perfek geweest. Vroeg. Antonie, baie dankie vir jou en die beoordelaars. Ja, baie dankie vir julle. Dit was 'n heerlike kompetisie. Baie dankie weer aan Bakpro en Bakpro Braaibroodjie. Wat 'n ongelooflike kompetisie sover. Ja, dit is amazing. En ons sê ook weer vir Hannes tyd baie dankie dat hy met Bakpro Braaibroodjie gepraat het. Ja. En hulle het ook gesê hulle is in vir volgende jaar. Yes. So op hierdie stadium lyk my ons is redelik klaar. Julia, kom steek jou kop en ons gaan klaarmaak. Ja. Ja, en so ons gaan vir julle sê fluit ons storie is uit. Die laaste van ons kompetisies. Wat 'n amazing dag, né? 'n besige dag, 'n reënerige dag. Ek dink hierdie reën en dan die hoeveelheid mense wat saamgesels het. 1000 dankies. Infostreamers, onthou tog asseblief julle like Infostream, share dit en volg dit. Wat altyd baie lekker is, as ons nou hier klaar is, dan gaan hierdie show gaan op YouTube gestoor word. Al ons episodes is daar. Ons staan ook aan die einde van die jaar toe, maar ons het nog volgende week weer 'n lekker vol week. Ek gaan eers die naweek geniet en die heerlike reën geniet en nou eers bietjie saam met vriende kuier. Julle kan ook by ons aansluit. Seker ja. Antonie namens die beoordelaars, ons met almal gesels. Ja, thanks. En Rousseau heel, onthou, volg ons Facebook page, Rousseau gaan daai gatpas reseptetjies vir ons maak. Antonie, ons gesels volgende week. Yes. Jules, lekker naweek vir jou, sterkte. Ons sien julle maandag. Ons sien julle maandag, fluit, my storie is uit. Na 'n heerlike, die langste episode ooit. Die langste ooit, ja. 'n uur. Okay, Dirk, my asem is op. Ek kan nie meer nie. 10 voor 12, kan jy dit glo, die langste infostream ooit. Geluk, baie dankie. Cheers, love you guys. Bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon
so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.